Groete vandag in die naam van Jesus. Ek groet julle vandag van Houtkruis af. Ek wil vir julle sê, hierdie dag, soos ons weet, is die dag wat die Here gemaak het en is die dag wat God vir ons laat opstaan het vandag en weer eens vandag kan lewe. Wat 'n voorreg is dit vandag vir ons om te kan lewe vandag. Maar ek wil vir julle vandag sê, ek wil vir julle remind vandag, moenie stop om 'n blessing te wees vir iemand vandag nie. En my bemoediging kom vandag uit die woord uit die Bybel uit, uit Markus 4 van 35 tot 41, en die is vir my 'n baie mooi storie. Dit is vir my 'n baie mooi teksvers wat Jesus vandag vir my en vir jou vandag encourage. Hy sê vandag, "Ek is die een wat die storm stil maak." Dit maak nie saak hoe groot jou storm is nie, dit maak nie saak wat 'n naam jou storm het nie, maar Jesus is die een wat jou storm stil maak. Hy het dit al reeds gedoen, hy gaan dit doen en whatever jy nou nog face vandag, whatever storm jy is vandag in is, miskien is jou storm vandag finansies, miskien is jou storm vandag jou kind wat in dwelms is of whoever, jou kind is in gangs of whatever jy deurgaan vandag, Jesus maak jou storm stil vandag. En ek wil vandag uit Markus uitlees wat van 5 4, Markus 4 vers 35 tot 41, wat sê: "En laat daardie middag sê Jesus vir sy disippels, 'Kom ons vaar oorkant toe.' Hulle het toe die mense wat daar was, het hulle net daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit." Julle verstaan, hier is 'n gedeelte waar Jesus saam met hulle in die boot was. Ons ken die ander storie waar hy op die water geloop het, maar hier, ek wil vandag stil staan by hierdie storie, en die Bybel sê dat daar was ook ander skuite saam met hulle gewees. Ek sê vir u vandag, as jy jou vertroue in Jesus sit, evens wanneer hy die storm stil maak in jou lewe, dan outomaties maak hy sommer die storm stil in jou hele familie se lewens. Amen. Die Bybel sê, en terwyl hulle daar so in die skuit is, man, dit was 'n lekker trip gewees in die disippels, terwyl die Bybel sê, terwyl hy daar in die skuit is, Bybel sê hy het 'n slaap gaan vat in die skuit, en terwyl die disippels miskien daar lekker gepraat het saam met mekaar, sê die Bybel vandag, skielik het daar 'n groot storm losgebars. Ek weet nie, miskien was alles nog alright in jou lewe, maar skielik kom daar toe 'n storm op in jou lewe. En die Bybel sê en dat die storm was so groot gewees. Hy sê skielik het daar 'n storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan sodat die skuit amper vol geword het van die water. Amen, prys die naam van die Here. En ek meen, wanneer water in 'n skuit ingaan, en dat beteken dit die skuit kan sink. En die manne was bang geweest. Die manne het geskree van vrees, want hier gaan hulle nou dood nou. Ek sê vandag, moenie vandag vrees nie. Moenie vandag jou vertroue in die mens sit en na die mens toe hardloop met whatever jy deurgaan vandag nie. Jesus, amen, prys die naam van die Here, het op die bank in die agtersteewe gelê en slaap, en hulle maak hom toe wakker en sê vir hom, "Meneer, gee u dan nie omdat ons vergaan nie?" Die Bybel sê, toe staan hy op. Hy bestraf die wind en die see. "Hou op," sê hy, "bedaar." En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Halleluja. Toe sê hy vir hulle, "Waarom is julle bang?" Hy vra vandag vir jou en vir my, "Waarom is jy bang? Ek is die een wat al reeds storms in jou lewe stil gemaak het. Wat worry jy oor hierdie storm wat jy face?" Jesus maak vandag jou storm ook stil vandag. Halleluja. Hy sê dan vir, "Het julle dan nie geloof nie?" Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê, "Wie kan hy tog wees dat self die wind en die see hom gehoorsaam?" Ek wil vir jou sê, hy is die een wat alles gemaak het op hierdie aarde. Hy het die wind gemaak, hy het die see gemaak, hy het alles gemaak. Halleluja. So, hulle moet hom gehoorsaam. En volgens sy instruksie het die storm vir hom gehoorsaam. Ek wil vir u vandag sê, kom ons gehoorsaam vir Jesus. Maak nie saak hoe groot jou storm is nie. Waar is ons geloof? Kom ons sit ons volle vertroue in Jesus vandag. Ek wil vir u sê vandag, man, kyk, ons kom al deur baie storms. Amen. Maar hierdie Here het ons nog nooit teleurgestel nie. Kom ons sê vandag dankie vir Jesus. Kom ons sê dankie vir hom vir wat hy al reeds gedoen het in ons lewens. Hy het my persoonlik, my storms van gangs, my storm van whatever storms ek geheer het, halleluja, het hy kom stil maak. En wat hy vir my gedoen het, wat hy vir anders gedoen het, kan hy ook vir jou doen vandag. Maar jy moet vir hom sê, "Jesus, hier is ek." Jy moet jou geloof in Jesus sit vandag. Ja, kom ons bid saam vandag. En ons kom vra vir Abba, kom ons bid, vra vir Jesus. Ons vra vir hom om vir ons storm stil te maak. Vader, ek is vir die Here vandag dankbaar en bly dat ek vandag na U toe kan kom en ek bid vir een en elk vandag wat in 'n storm is. Maak die storm stil vandag in ons lewens. Dat maak nie saak hoe groot die storm is nie. Ons sit ons volle vertroue in U vandag, in Jesus naam. Amen. Ek wil vir julle vandag sê, soos ek vandag hier by Houtkruis vandag, wil ek vir u sê vandag, kom ons gee alles vir Jesus. Moenie vergeet om vir iemand 'n blessing te wees nie. Wees soos daai goeie Samaritaan. Baie mense het verby daai man geloop wat daar gelê het. Maar ek wil vandag vir u sê, daai man het miskien baie storms in sy lewe gehad. Dis hoekom hy daar gelê het. Maar Jesus wil vir jou en vir my gebruik vandag om stil te staan en vir hom te sê dat Jesus kan jou storm stil maak. Kom ons bring iemand. Kom ons gaan uit en ons vang vis. Kom ons wen siele vir die Here. Amen. Seeking first the kingdom of God and everything will be added unto you. Kom, laat ons nie fokus op hierdie wêreldse goed nie, maar kom ons fokus op Jesus wat die storm stil maak. Ek bless julle vandag met daardie skrif vandag. Amen. Hallelujah. God bless you en het 'n geseënde dag vandag. Amen.